Hallo Jelle, welkom terug op onze YouTube channel. Ik is Alia en dit is Melissa. Hallo allemaal. Hi Melissa, welkom bij ons. Oké, so vandaag het ons van Melissa gaan komen hier bij ons. Oké, Jelle die doel van die video, of ja, kom ons die video maken is maar net, ik en Melissa heeft besloten om weer op een vacation te gaan. Vacation. Ja. So vandag is ons pakdag. So ons wil net julle wys ons gaan pak Melissa gaan haar klere pak. Maar Melissa is iemand wat voor die tyd moet pak en soos julle my ken, ek moet maar nader aan die tyd begin pak want Jij moet eigenlijk voor het pak. ek moet Ah, eintlik nee. voor die pak. Pak 3 outfits per dag. Ik pak net een outfit voor een dag en die next dag zal ik nog weer iets anders bij de broek aantrekken. Of ik ga net 3 stukjes kleren dan ik ga niet. En het voelt my weet wat ek gaan intrekken. Het voelt nou al vir my ek het die klere nie by. Dan kom ek maar nie nou pakkie. En as my nou my kop breek op, ek het die klere nie. Ek het die klere nie, like, oh my goodness! En ik dus alleen. Mijn kleren is gepakt. Alles is in de Hoop julle geniet, like, subscribe, comment en nog post maar. Maar ja, Ja, zo. ek hoop julle geniet. Ek hoop julle geniet om saam met my te pak. Moenie lelik wees nie. Moenie lelik wees nie. She's just a baby. Hallo julle, welkom by dag 2 van ons vacation vlog. Ja. Okay, so vandag is dag 2. Ons het besluit om op die vroeg op vacation te gaan. Dus altyd besluit om voor na 'n plek toe te gaan. So ja. Ek hoop julle gaan dit geniet. My klere is al aangepak, Melissa se klere is al aangepak. Ons het nie, ek het nie, as ek gaan sê ons nie. Ik heb hier gevlog waar ons van Melissa as aan een kledingzak kan kopen die van. Zij ons is een zak te kort, zo wachten we even vervoer. Ja, ons wachten even vervoer. Ons is excited. Melissa is excited. Melissa is zak opgewonden. Zij is opgewonden. Zij is opgewonden als ze Melissa is opgewonden. Sy is altyd opgewonde wanneer ons iewers heen gaan, maar die saak of ons net vir 'n dag uit gaan nie. Sy is altyd baie excited vir ons gaan. Ik ben altijd excited voor iewers heen gaan. Dat maakt niet uit waar je niet. Famcation, vacation, staycation, vacation, Gewoon kan je kiezen. all the cations, expectations. Zoals al dag gezegd, dus we gaan nog heel veel vervoer en dan peace out. Hallo Jelle, ons is nou hier, ons kan nog vir ons iets om te eet. Ek het net al geslaap, ek skop nou net wakker. Skokie muziek. Oké Jelle, so ons gaan nou eet, ons is lekker honger. En ek het lekker slaap ingekry en ek gaan beslis weer slaap. So ons gaan goed eet en my meisie eet alleen. Ja. Ons gaan dan nog wel lekker speel. Dit kan nie. Hallo julle. Welkom by dag
bij dag 3. Vandaag is dag 3. Van onze vacation. Ons is op vacation. En ik en Melissa. Is Melissa hier. Kijk hoe mooi onze achtergrond is. Ons is op die plaats. Ons is op die plaats. En ons is nou op pad winkel toe. Maar ons gaan willen samen. Ons het maar net besluit om een beetje winkel toe te stap. Ons het maar net besluit om een beetje winkel toe te stap. Gewoon. Ja. En die is onze padkos. Ons noem Melissa zijn geëet. Ons noem Melissa zijn geëet. Nou, dit is mijne, so nou gaan ik mijne eet. So ja. Kom stap samen naar winkel toe. Ik ga mijne eet. Oké, julle, so ons is nou al op pad huis toe. Ons het 'n paar goedjies by die winkel gekry. En obviously moet ek vir my biltong willetjies. Dis lekker sag en vars. So ja, hier is Melissa is nou moeg geloop hoor. Melissa wil nou net by die huis kom. Sy het nog gesê kan nie nou ryding verby kom. Dat ons se lof kan kry nie. Kom, sprang. Ah, kom hier, kom met jou. Ons is 'n bietjie in die dorp vandag julle. Die mense het later gekom met dit vir 3 goedjies. Staan nou in de fix. Dis maar so. Salom. Zie je weer aan die ogen? Zie je weer aan die ogen, dan gaat het zo. Shopping, die vrouw al. Julle, ek wil nou baie upset oor my hare. Wil nou nie in posisie in. Okay, julle, ons is nou hier by die pap aisle in Spar. By Melissa, wat papi. En ek moet my baartjie pap koop. Ja, van uit twee. En deze is nog zo. Kindertjes. Hallo julle, anyway, ons is op pad na huis toe. En natuurlijk gaan ons weer samen doen. Ja, so ons zien jullie weer in de volgende video. Bye! Julle, ons is toe in Spar. Ons kry nou vir ons eet. Lekker. HSM. En soos ek. Julle, dit is super koud. Melissa kan nie nou gou genoeg uit die winkel kom nie. Hallo julle, ons is uiteindelik by die huis. Ons het nie baie video's op die pad gemaak nie. Ja. Ons het nie so baie video's op die pad gemaak nie. Ek hoop julle het die video's geniet soos dat ons het geniet het. Ek dink ons het dit baie mee geniet. Dit was 'n baie nice week. En nou ons terug by die huis. En ek is besig om ons klere weg en so te pak uit die sakke uit. So ja. Kom ons sê hallo vir Melissa. Melissa is te eet nou. Melissa is honger en sy het nog vandag geëet nie. Regtig geëet nie. So ja. Weet julle wat eet jy? Dat is hot wings. Ja. En barbecue. Barbecue wings. Barbecue.
En dan het sy nog 'n pie. En ek weet nie wie. Ek weet nie wie van my iets gaan gee om te eet nie, maar. Oh, jy's sweet, dankie.